Hoe leer een mens jou kind die regte basiese beginsels oor finansies? Hier is 9 wenke. Een van die belangrikste take van 'n ouer is om seker te maak jou kind het 'n gesonde verhouding met geld. Plaaslike finansiële adviseurs glo egter die meeste ouers in Suid-Afrika slaag nie hierin nie. Hier is 9 maniere om jou te help. Praat oor geld as 'n gesin. Terwyl dit in meeste huishoudings aanvaarbaar is om oor politiek en godsdienst te gesels, is geld iets wat vermy word. Finansiële kennis en 'n goeie verhouding met geld is iets wat eksponensieel kan groei en daarom is dit belangrik om so vroeg as moontlik blootstelling te ervaar. Bepaal jou waardes as individu. Leer jou kinders dat geld nie die doelwit is nie, maar eerder die effek van die regte gebruik van hul talente en dit waaroor hul passievol is. Bepaal jou waardes as gesin. Sodra 'n gesin saamstem oor waardes en 'n lewenstyl, kan almal saamstem oor hoe geld by hierdie prentjie inpas. Stel 'n begroting saam. Leer jou kinders hoe om 'n begroting saam te stel en hoe om daarbinne te bly. Jy kan begin deur R20 of R50 te gee wanneer jy by 'n winkelsentrum aankom. Hulle kies dan wat om daarmee te maak. Indien hulle spaar, kry hulle 'n bietjie meer volgende keer. Leer hulle die verskil tussen noodsaaklikhede en luksiede. As ouer is dit belangrik dat jy jou kinders alles gee wat hulle nodig het, maar minder van dit wat hulle wil hê. So leer hulle die verskil. Met sakgeld kan hulle spaar en dit wat hulle graag wil hê, self koop. Jy kan ook 'n lening toestaan wat hulle uit hulle sakgeld oor 'n paar maande moet terugbetaal. Wees 'n voorbeeld. Dis baie belangrik dat jy 'n voorbeeld stel vir jou kinders. Laat hulle sien jy werk hard en dat jy versigtig is met jou geld. Twee van die belangrikste dinge om vir jou kinders te leer is liefde en grense. Hierdie twee dinge laat kinders veilig voel en daaruit kan hulle die fundamentele elemente van rykdom skep leer. Finansiële sekuriteit. Leer jou kinders so vroeg as moontlik dat dit belangrik is om te dink aan die dinge wat kan gebeur indien 'n mens die verkeerde besluite neem. Maak hulle ook deel van jou finansies en besluite. Finansiële geletterdheid. Leer jou kinders wat konsepte soos belasting, inflasie en rente beteken. En laastens, leer jou kinders so vroeg as moontlik om geld te belê. 'n Onderlinge fonds is 'n goeie manier om jou kinders te leer belê. Begin jou kind se eie fonds waarin hy of sy maandeliks 10% van hul sakgeld moet betaal. Maak ook 'n belastingvrye spaarrekening vir hulle oop sodat hulle elke maand hulle eie staat kan ontvang. Vir 'n kind om sy eie naam op 'n staat te sien, help baie met bewusmaking.